Ek het U verheerlik op die aarde, die werk wat U my gegee het om te doen, het ek volbring. Om ons te red uit die staat van die dood weens die sondeval, moet ons verstaan dat die mens Adam in sy siel teen geestelike insig gerebelleer het. Deel van Jesus se werk wat hy volbring het, was om alle magte en kragte te bind met kettings van duisternis, hulle te onderwerp en selfs uit te dryf en die bevrydes vry te laat gaan. Die hedendaagse mensdom leef blind en onkundig in hulle bewustheid van hierdie groot verlossing waarvan ons bevry was in Jesus se kruisdood, naamlik bevryding van die tuistering van die bose. Die werk wat Jesus verrig het, was ook 'n geestelike opdrag, naamlik die tiranniese bose rebellie van bose geeste oor die mensdom tot 'n einde te bring. Kolossense 2 vers 14 tot 15. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyhandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te naal. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het.